Hier is rondom 4 kamers en net vir al die mense wat nie daarvan hou as ek my gesig vir jou wys. Hier is my gesig weer en hier is ons in die slaapkamer. So hier is twee dele, twee aparte deel, twee dele. Hier is een met die kamer en elke hoofslaapkamer het 'n kombuis. So dis hier, ek kan maar sê, is twee woonstelletjies met 'n een slaapkamer. Hier is een, daar's 'n badkamer. Daar's die kamer met jy hier jou lekker uitgang wat jy in lekker kan sit en stoel, en hier's nog 'n deel. Hy het ook sy eie aparte kombuisfasiliteite, so onafhanklik van mekaar, en daar is ook hierdie bad, kombuis, ag, slaapkamer, en natuurlik het jy 'n kudu en 'n buffel hier teen die muur. Daar's die buffel en ek het nou was hier 'n kameelperd gewees hier by die huis, hier na die huis. So ek gaan nou vir jou net gou die twee ander kamers wys. Hoeveel kamers is hier? So is 'n paar. Ah, hier is die kamers. Hier is een kamer. Hier is nog 'n kamer. Waar is hy? Twee ene. Wat jy van, of as jy nou van hierdie kant af wil kyk, hier's nie 'n ligverkoeling nie, maar hier is 'n sonpanele wat jy waar hulle is seker dalk op die dak, maar ek het hulle nog nie gesien, maar ja, daar's al die batterye en noodbatterye. So jy kan lekker hier bly. Lekker self wil jy meer weet, alles wat jy wil weet is onderaan, en ons gaan nou 'n bietjie daar ry, hier deur die bos ry. Nou op pad hier na in die northern omgewing. Nou jy gaan my vra waarom weet ek, waarom ek is nie seker, ek het nog nie die heeltemal die lysting informasie gelees, maar dit is waarheen ek nou op pad is. Jy gaan nou die grond saam met my vir die eerste keer sien. Hier is letterlik wat ek nou sien is my eerste besoek aan die grond. Dit is heeltemal plat, soos 'n tafel, soos ek verstaan. Dit lyk maar net vir die berge is, maar jy weet mos hoe wat sê, dit is 'n plaas is altyd goed as dit op die buurman se grond is. So ons gaan nou hier deur ry deur hierdie hek en dan gaan ons daar in daai rigting ry. So laat ek net die hek gaan oop. Show don't tell. Of wat is dit? Boorgat daar, lekker watertjies, hier's ten minste 4 toegeruste boorgate waarvan hierdie water is, veehanteringsfasiliteite, alles is kant en klaar hier. Dit is 'n plat plaas, so moet jou nie self bekommer nie. Jy sien mos die berge hier rondom die heuweltjies daarso. Berg is mooi. Maar by die buurman. Kom ek vertel jou gou-gou 'n staaltjie. My oorlepa. Hy het sy hele lewe lank op 'n plat plaas gebly. Die hele tyd plat, daar was nie 'n klip of niks gewees. En toe was sy groot droom gewees, hy wou 'n bergplaas koop. Hy wou 'n bergplaas gehad. Toe gaan hy en toe gaan koop hy daar by Ellisras, net daar van Ellisras af rigting Valwater. Koop hy die plaas genaamd Waterval. Dit was omtrent seker, ek wil sê, 99% berg gewees. En daar was 'n ou riviertjie by gewees. En hy toe met sy familie was dit daar, hy daar waar hy daar met groot eier koeie daar boer, hy het brahmane gehad. En hy daar vir Van der Sand gekry met sy bulldozer en daai klippe probeer omstoot om 'n pad te maak sodat die beeste op die plateau kon kom, en dit is toe ook nog gebeur. Maar my oorpa toe later aan bietjie gatvol geraak vir die klippe en vir die berge en veral vir die berg, want hy kon nie eintlik self daar kom, hy kon nie met sy bakkie daar ry. En toe het hy die plaas onttrek het so na so 7 jaar, het hy genoeg gehad en van die klip en van die berg, en toe het hy nou die plek van die hand gesit, en vandag is dit die vesting van Waterval Safaris. As jy tussen Ellisras ry rigting daar by net verby Afgunswinkel is, ry jy nog so net daar by Shalant, by Ashanti. Dis daar, dis die plek. Nou kan jy sien water, berg by die buurman, plat hier, en dit is so jy kan sien hier is 'n lekker goeie grasbedekking. Jou kudu'tjies, hulle magies gaan bars. Dit is die huis gedeelte. Dit lyk asof ons nou naby die huishoudelike gedeelte is, en dit is so, ja, hier is dit. Ons is hier by die huisgedeelte. Hier is selfs 'n buffel teen die muur, en ek dink ek gaan sommer hierdie lyk soos 'n wolk, so jou vye boom of 'n tipe van ding. Ek gaan sommer hier lekker onder die koelte parkeer en ons het dit gemaak. Daar's hy. Ons is hier, lekker groot boom hier. Lyk vir my as jy hier onder hierdie boom sit, dan gaan jy nie warm kry nie, want dit is so lekker groot koelteboom. Kyk net hier. En ek gaan nou die eienaar hier buite ontmoet. Die eienaar is op die pad. Nou letterlik wat jy nou hier sien, is presies wat ek ook vir die heel eerste keer sien. En lyk vir my ek het so 'n bietjie hier geskit. Dit is 'n geskit, my kamera stabiliseerder was nie tevrede, bietjie tevrede met hierdie geskit wees. Hier is my bakkie. Hierdie bakkie van my het ek al enigiets gery van Dwaalboom, Maastroom, Naboom en alles tussenin. Kyk wat is hier. Hier is 'n sekere toilet as jy nou 'n klein huisie. As jy nou eendag vir jou gaste wil braai. Alhoewel, hier is 'n bad, my genade, daar's 'n bad en daar's 'n spoeltoilet. So. Lekker plekkie. Jy kan almal gelyk braai en al daai tipe dinge, en as hulle wil, hoef hulle nie in jou huis te gaan as hulle wil gaan klein huisie gebruik. En kyk net hier, dis mos nou lekker gemaklik hier. Stem jy saam? Ons gaan nou en my naam is Grobie Erasmus. Ek maak video's van op plaas op die grond van Dwaalboom, Maboom, Naboom, Maastroom en alles tussenin. En lyk vir my die plaas is heeltemal is lekker plat hier. Kom ons kyk wat is hier. Hier is, ek weet nie of hier die kamers is. Ons sal nou sien. Kom ons gaan gou-gou. Dit is hier sommer vandag hier in die huis in beweeg. En hier is ja, lyk my sonne-energiesisteem. Kyk net hier, volledig met 'n noodkragopwekker. Alles wat jy wil weet wat vir jou belangrik is, die volledige beskrywing, alles. WhatsApp my of stuur net vir my 'n e-pos, dan kry jy dit. Ons gaan Gaan nou so 'n paar foto's neem van die plek. En vir die mense wat dink, wat sê, wys ek meer van die plaas wys. Jy sien nou 'n bietjie meer van my gesig. Dit is, mens noem dit, mens bou jou persoonlike merknaam op daai manier, op daardie manier op. Kyk, wat sien jy hier? Dit is vandag, maar daar's lugverkoeling. En kyk net hierdie mooi boom. Pragtige, enorme groot boom. Hoort lekker koel hier te wees. En nou gaan ek 'n paar foto's neem. Tot so. Wens jou 'n winsgewende dag. As jy wil kom verdwyn, as jy van die beskawinge van alles in van verdwyn, dan kom jy hier na toe. Dan is jy nou lekker ver weg. Kyk, hier's 'n lekker groot marula boom. Hier's 'n lekker boomryke plaas. Ek dink moet ek nou regs gaan of moet ek nou links gaan? Ek dink ek moet dalk nou regs gaan. Want ja, ek dink ek moet hier so, ek is nou op die regte. Kyk, ek het nou net hier deur die hele plaas gery. Dit is 'n 724 hektaar en ek het saam met die eienaar gery. Ons was seker op elke liewe paadjie wat hier was. Hier is 'n baie goeie padnetwerk. Nou die rede, jy sal sien in my video nou, een van die, dit lyk vir die pad 'n bietjie toegegroei is, want hier was nou onlangs 'n baie hoë reënval gewees, lekker buitjie reën geval, en dis waarom die pad so is. Maar dit is, my indruk van die grond is, baie goeie adres. Jy sal sien op my video, dit lyk soos vir die berge is, maar dit is, die berge is reg rondom om die grond. En nog 'n ding is, die huis, die akkommodasie is lekker diep, ver weg in die grond. En dit is so, dit is lekker weggesteek van ver weg van alles af, en dit is absolute stilte wat jy hier kry. Dit is, as jy daai bosveld stilte en in die bosveld stilte verlang, dit kry jy verseker hier. En ek het vandag te doen gekry met die eienaar is 'n regte bosliefhebber. Dit is iemand wat 'n regte liefde het vir die veld en vir die bosveld en vir grond. En kyk net, byvoorbeeld het hy vir my, toe ons hier ry, uit hierdie grys gat, hy sê hy het hierdie plaas verken op soek na 'n plek om regte plek om hierdie waar hierdie waar hierdie ding kon bou, hierdie gras. Ek bedoel hy kon uitgrawe. En so hy ken elke liewe sentimeter van die grond. Nou die rede waarom hy wil verkoop is maar net wat almal wil weet is omdat hy grond wil koop nader aan waar hy woon. Dit is maar die hoofrede, en dit is die en dit is vandag is dit die nege, wat is dit, 29, wat is dit, Januarie 2026, en hier is heelwat soos hierdie bome wat hier agter my is 'n boomryke plaas. Hier is 'n vlaktewild, hier is 'n 7 kameelperde en dan is daar nog ander wildspesies. Dit volle met wildheining, wildomheining. Daar is heeltemal geelektrifiseer. Daar is beesthanteringsfasiliteite. Daar is so 'n paar koeie hier. En ja, wat ek sê, maar en dit is hier in die northern omgewing van Thabazimbi. As jy alles wat jy wil weet en wat vir jou belangrik is, gaan jy in die beskrywing kry. O ja, net vir jou tel in verband met die akkommodasie en die huise. Dat dit is 'n pragtige, heeltemal van op sonpanele. Die eienaar sê vir my hy kan self sy dompelpompe van die sonpanele af aandryf. So daar's meer as genoeg elektrisiteit en dit is 'n geteelde vloere, super netjies, en daar's 'n lekker groot hoë lekker boom waaronder alles gebou is. So selfs in 'n verskriklike hitte bly jy lekker koel. Ek gaan nou verder ry. Hier is net 'n deel van die plaas wat jy gaan sien in my video, en alles wat jy wil sien en die beskrywing, dit gaan jy onderaan in die beskrywing kry. My naam is Gerrie Erasmus. Ek maak video's van wildplase, landbougrond. As jy daaraan dink om jou grond in die mark te verkoop, as jy wil verkoop, praat met my. Ek was al op ten minste 600 plase, enigiets van Dwaalboom, Naboom, Maasstroom en alles tussenin. En ek wens jou 'n winsgewende dag.